Is groter as wat mens besef. Ja, hier is daai Volkswagentjie wat hulle gemosaïek het. Wat jy op almal se post sien. Nou ja, nou is ons ook by hom. Ag jene. Hoe oulik is dit? Jo, dit moes baie werk gewees het. Baie, baie werk. Kyk tot die wiele. Goeie genade. Kyk hoe spakel dit. Is te oulik, nee. Ons kom nou van daai kant af. Die detail is net ongelooflik. Kyk net hier. Genade, dit moes 'n hele tydjie geneem het. Hierdie Volkswagentjie. En dan is hy nou binne-in, is hy met hout uitgelaai en hy is al so 'n bietjie verweerd in die wind en die weer. Mens kan seker nou nie meer verwag nie. Agter sit die kinders seker, neem ek aan, vir foto's. Ah, hier is die artist. Ek dink almal mis dit. Haile Hartlief, Ricardo Baatjies, Petrus Kiewits en Sofia Nguma. Masithandane Mosaic Artist. Lovely. Hierdie wiele. Dis so snaaks toe ons gekyk het na video's van die dorp, sodat ons kan weet wat is hier vir ons te wagte, het ons die hele tyd gesien, almal sê dis 'n slow town toeristroete. En oral sien ons hierdie skilpaadjies met die woorde slow. Ja. Ag, foto, hier is nou ook 'n remembrance van iemand. Donald Gustav Oosthuizen. Hy is in 2021 oorlede. Ek wonder hoekom het hulle dit hier kom sit spesifiek. Husband, father and friend. En hier is ook mosaïek, het lyk soos die Amerikaanse vlag. Nie heeltemal seker nie, ek dink so. Ja, cowboys, Elvis. Cowboys. Wat 'n interessante dorp.